Goeienaand en baie welkom by nog 'n episode van Praat TV. As jy nog nie op die kanaal ingeteken is nie, maak gerus so deur op die knoppie te klik, asook op die klokkie sodat jy kennisgewings van toekomstige video's mag ontvang. Nou vanaand se video het nogal 'n vreemde titel en dit is kan KI die Afrikaner volk groter maak? Nou, ook selfs die term KI hier is bietjie dubbelsinnig ook, want dit is nou deesdae afkorting vir kunsmatige intelligensie, want ek het op daardie tema, het ek nou onlangs, verlede naweek Sondag 'n artikel op Netwerk 24 gehad, met die titel, Danksy mevrou Grok en Madame Claude is my lewe 'n lied. En daar gesels het ek so 'n bietjie geskryf oor my eie ervaring van kunsmatige intelligensie en hoe dit my help om sekere dinge te doen. En dit is deel van die gesprek vanaand. Maar as ons praat van KI, dan in die ou dae het mense gepraat van kunsmatige inseminasie. Maar dit is een van die groot krisisse natuurlik wat ons in ons tyd getref het, is juist die demografiese krisis. Trouwens, ek gaan vir julle ook sê, ek gaan vir julle wys wat dink, soos ek hulle noem, mevrou Grok en Madame Claude, van die Afrikanerse situasie. Ek sal dit nou vir julle op die skerm toon. Ek het vir hulle gevra, jy weet, gaan ons onsself weer, sal die Afrikaner volk iewers in die toekoms weer homself regeer? Dit was my vraag, en ek sal nou vir julle die antwoorde wys. Maar voor ons daar kom, eintlik, hierdie gaan ook oor, ek voel, ons het 'n groot kultuur, en dit is wat ons groot maak. Alhoewel ons nie, maar net so 'n bietjie meer as 2 miljoen mense is, beskik ons oor die grootste kultuur in Afrika, wat daar nog ooit bestaan het. Ons het meer geproduseer, meer geskryf, meer geskep, en as enige ander volk in Afrika, insluitend in die Egiptenare, wat meer as 100 miljoen mense is. Die moderne Egiptenare, nou, die antieke of die ou Egiptenare is 'n ander saak, maar ek voel ons kultuur is ten minste nie so groot soos alles in. Maar nou, voordat ons daarby kom, wil ek jy ook net herinner, ons praat nou oor kultuur, jy kan gerus van ons boeke koop hieronder op die winkel, want dit is geweldig, dit is juist waaroor dit gaan. En nou wil ek vir jy graag met jy deel, ek het afgekom op hierdie aanhaling van Dr. Nick Diedericks, hy was mos 'n vorige staatspresident van Suid-Afrika en ook minister van Finansies. En dis nogal, en hy het dit in 1936 gesê. Ek het dit ook op my Facebook geplaas, en jy kan my ook volg op Facebook, ek is daar, en lewer kommentaar op dingetjies redelik gereeld. Maar hierso is nou die aanhaling wat ek op my Facebook geplaas het van Dr. Nick Diedericks, so lyk dit. Hy sê, uit al die voorafgaande sal dit nou ook al duidelik wees, dat daar net een rigting is waarin hierdie antwoord gesoek mag word, en dit is die rigting van die geestelike of kulturele lewe. Wanneer nasionalisme 'n lewensbeskouing is, en wel 'n lewensbeskouing wat uitgaan van die nasie as sy sentrale idee, dan kan dit nie anders as om in die nasie iets hoogs en verhewens te sien nie. Anders sou dit as lewensbeskouing self nie hoog of verhewe wees nie. Die hoogste nou wat die wese van 'n nasie kan uitmaak, is nie sy grondgebied, sy afstamming, sy politieke mag of ander dergelike faktore nie. Die hoogste in 'n nasie is sy geestelik-kulturele lewe, en dit is dan ook hierin, dat die essensiële van 'n nasie in werklikheid te vind is. Kom ons herhaal net daardie laaste sin. Die hoogste in 'n nasie is sy geestelik-kulturele lewe, en dit is dan ook hierin, dat die essensiële van 'n nasie in werklikheid te vind is. Nou, dit is my 'n baie mooi aanhaling daardie. Hy praat van nasionalisme en uiteindelik
sonder nasionalisme sou die Afrikaner nie bestaan het nie, sou Afrikaans nie bestaan het nie, trouens sou hierdie land waarskynlik nie, hierdie staat nie bestaan het nie. Daar was aan die boererepublieke gewees, niks van die aard nie. En natuurlik, in die 20ste eeu en selfs nou in die 21ste eeu, is daar nog steeds 3 groot ideologieë wat met mekaar wedywer in die wêreld, en dit is natuurlik, afgesien nou nog van godsdienste, maar die godsdienste is ook eintlik daarmee verstrengel. En dit is natuurlik sosialisme, liberalisme en nasionalisme. En ons het nou gesien, ja, sosialisme het so skibberik gelei in Oos-Europa veral. En daar word nog 'n vorm van sosialisme bedryf in Wes-Europa, en ek dink die Afrikaner het ook in ons vorige bewind, was ook sosialistiese elemente daaraan gewees. Weet, want ons het goedkoop behuising aan mense verskaaf en al sulke tipe dinge. Maar nou, ek wil die klem plaas nou op hierdie gedagte van ons geestelik-kulturele lewe. En daar toevallig, oor die afgelope paar dae, het daar iets plaasgevind wat eintlik wel 'n tragiese gebeurtenis, maar ook dit het weer die aandag gevestig op haar, op Mimi Koortse. Sy's oorlede op die ouderdom van 93. Sy het 'n vol en ryk lewe gehad. En sy was een van die mense wat hierdie geweldige stiekrag aan die Afrikaanse kultuur verleen het. Sy was 'n opera-sangeres in Wene vir 20 jaar, maar sy het ook deur haar liedere soos Heimwee en O Boereplaas wat oor die radio gespeel is en ook die opnames is natuurlik was ook beskikbaar op allerlei media en mense kan dit selfs nou op die internet beluister. Sy het daardie sy was een van die mense wat vir ons geweldig trots daarop gemaak het om Afrikaans en Afrikaners te wees, en sy tot aan die einde van haar lewe het sy gewerk aan hierdie groot ideaal om 'n groot Afrikaanse kultuur te vestig. Soos soveel ander mense, soos Van Wyk Lou en baie van ons groot skrywers, Sem van den Heever, die Opperman, daar's 'n hele sweterjoel van hulle. Nou, dit is vir my, soos Diederik ook daar sê, dit is die wesentlike ding wat vir ons so belangrik is en wat ons definieer, is ons geestelik-kulturele lewe. En as ons vandag kyk, ek is nie so beïndruk met hierdie Afrikaanse kunstefeeste nie, want ek dink baie daarvan is tamelik oppervlakkig, en is ook so half geïnfiltreer deur politieke korrektheid, en daar begin hier en daar ook Engels inkom en so meer. Maar dis net instaande, dit lewer 'n bydra om die Afrikaanse kultuur lewendig te hou, nou dat ons afgesny is van die staat, nou dat die staat volledig Engels geword het. En die staat, ek sien hierdie staat eintlik as 'n soort van dis 'n herinstelling van die Britse kolonialisme op 'n manier, en die Britse Ryk, maar dis in 'n soort nagebootste vorm. Diegene wat dit tans bedryf, hulle is mense wat die Britse model naboots. Dit is 'n soort van 'n factotum of iets van die aard. Van die Britse Ryk, en ons word uitgesluit van die staat, Afrikaans is uitgesluit van die staat, maar Afrikaans is ironies genoeg nie uitgesluit van kunsmatige intelligensie nie. En daarom is dit so belangrik dat ons almal Afrikaans moet gebruik in ons wisselwerking met al hierdie nuwe masjiene en programme en die sogenaamde robotte en kunsmatige intelligensie. Ek het reeds voorheen op hierdie kanaal natuurlik gepraat daarvan dat in die toekoms gaan ons veel meer produktief raak, ook met robotte wat vir ons sal kan werk, fisieke arbeid sal kan verrig. En dit gaan ons soveel ryker en produktiewer maak. Elon Musk het ook al sulke opmerkings gemaak,
dat ons amper in die toekoms nie meer sal hoef te werk nie. Jy sal net outomaties geld verdien, want jy gaan 'n spul robotte en kunsmatige intelligensie en wat ook al hê, wat vir jou inkomste verdien. Ek self eksperimenteer ek hier en daar ook so 'n bietjie met robotte op die finansiële markte. En dit lyk baie belovend, al hierdie tipe dinge. Dus, vandaar dus dan die belang van ons identiteit en jou geestelik-kulturele lewe, want as jy nie meer gedefinieer word deur die werk wat jy verrig, of jou werkgewer vir wie jy werk, of jy nou vir 'n bank werk, of die staat werk, of wat ook al, dan raak jou identiteit en dit wat vir jou geestelik-kulturele lewe, dit raak die heel belangrikste ding in jou lewe. Nou, kom ons kyk vir 'n oomblik, ek het nou ek sal hierdie artikel wat ek geskryf het, dit is wel van 'n lighartige trant geskryf. Ek sal dit so oor die volgende paar dae, miskien op my Facebook en ook op my Substack plaas. Ons werk nog aan ons ou webwerwe, ons sal een of ander tyd hulle weer op die lig kry. En dan kan jy dit self lees. Maar nou wil ek veral kyk na wat sê Grok en Claude, mevrou Grok en madame Claude, soos ek hulle noem, van die moontlikhede dat ons weer onsself in die toekoms gaan regeer. Ons kyk gou daarna. Nou, ek gaan nie die hele antwoord, dit is nie so lank nie, maar ek gaan nie die hele antwoord lees nie. Maar hierdie is nou madame Claude, en ek het die vraag gevra, sal die Afrikaner volk iewers in die toekoms weer homself regeer? En dit is wat sy antwoord. Dit is 'n diepgaande en komplekse vraag wat politieke, demografiese, kulturele en historiese dimensies raak. Hier is 'n gebalanseerde oorsig van die verskillende perspektiewe. Goed, ek sal nou so daardeur blaai, dan kan u dit op die tyd lees. U kan die video hier en daar laat stilstaan en dit lees. Maar dan aan die einde kom die gevolgtrekking, my assessering is 'n bietjie van 'n anglisisme daar, maar ook goed, die kunsmatige intelligensie leer nog Afrikaans en ons moet dit Afrikaans nog verder daarin opdring sodat dit kan beter raak. Volledige politieke onafhanklikheid of 'n volksstaat in die tradisionele sin lyk onwaarskynlik in die nabye toekoms. Die politieke, demografiese en internasionale hindernisse is enorm, maar kulturele selfbeskikking, gemeenskapsautonomie en plaaslike selfbestuur, soos Orania demonstreer, is 'n realistiese en groeiende alternatief. Ja, dit is baie interessant. Dat Claude, of madame Claude, soos ek haar noem, sy dink, ons gaan wel kulturele selfbeskikking ontvang. En vandaar dan die belang dat hierdie kultuur moet groei, en hy moet al groter en al belangriker word. Hy moet eintlik alles in die hele kontinent van Afrika oorskadu, en hy moet uitbrei na ander wêrelddele toe. Ons moet eintlik ons kultuur so dinamies uitleef, dat niemand dit langer sal kan ignoreer nie. En in my eie werksaamhede is dit ook wat ek probeer doen. Jy weet, ons doen vertalings, en ek gaan nou na 'n konferensie toe in Antwerpen binnekort. Jy weet, Afrikaans moet eenvoudig daar wees. Die Europeërs moet van hom wees, die Amerikaners moet van hom wees, die Kanadese, die Japaneese, almal. Afrikaans moet geag word, is een van die belangrikste tale ter wêreld, en wat die grootste kultuur in Afrika voortgebring het, en nog steeds voortbring. Maar kom ons gaan nou en kyk na wat Grok sê. Tamelik soortgelyk, maar met ander aksente as Claude, of ek noem maar nou mevrou Grok, en ons praat van madame Claude, soos in my artikel. Kom ons kyk gou wat sê Grok op hierdie vraag. Wat is sy antwoord? Sal die Afrikaner volk iewers in die toekoms weer homself regeer? Hy het sy het vir 2 sekondes daaraan gedink, en hierdie toe laat uitspeel.
Ja, moontlik op 'n beperkte skaal, maar 'n volle onafhanklike Afrikaner staat bly hoogs onwaarskynlik in die nabye toekoms. Die vooruitsigte hang af van demografie, politiek, ekonomie en historiese realiteite. Nie emosie of nostalgie nie. Hier is 'n eerlike, feite gebaseerde ontleding. Nou, ek gaan ook hierdeur blaai en dan kan jy dit maar op die eie tyd lees. Ek sal nie nou alles lees nie, maar hierso sê Grok vir ons, huidige werklikheid, demografie, Afrikaners, grootendeels wit Afrikaans sprekendes, maak so wat 5-6% van Suid-Afrika se 63 miljoen mense uit. Wit mense in totaal is ongeveer 7,2%, met Afrikaans as huistaal by 10,6%. Die swart meerderheid is ongeveer 82%. Afrikaners is wyd versprei sonder 'n gebied waar hulle 'n duidelike meerderheid vorm buiten klein plekke soos Orania. Bevolkingstrends, dis nou nog 'n Engelse woord wat hier insluip van Grok af, maar bevolkingsneigings, kan ons nou sê, wys wit Afrikaner aandeel krimp relatief weens laer geboortesyfer en emigrasie. En dan gaan Grok nou so voort, oor die grondwetlike basis, Orania as voorbeeld, kulturele, moontlike toekomsscenario's, kulturele en plaaslike autonomie mees realisties, en so meer suksesfaktore, ons ekonomiese sukses, ons internasionale steun, Suid-Afrika se mislukking, korrupsie, misdaad, swak dienslewering ensovoorts. En dan die hindernisse is demografiese minderheidsstatus. En dan kom Grok nou tot baie dieselfde tipe gevolgtrekking, volle selfregering soos die ou boererepublieke of apartheid era, onwaarskynlik sonder groot krisisse, maar beperkte selfskikking soos Orania op groter skaal, kulturele instellings en moontlik federale hervorming is haalbaar en groei reeds. En dan aan die einde, die laaste paragraaf is my baie interessant, waar mevrou Grok sê, die toekoms hang van Afrikaners self af. Samehorigheid, hoë geboortesyfers, ekonomiese krag en slim alliansies. As Suid-Afrika se traject voortduur, dalende dienslewering, etniese spanning sal druk vir autonomie toeneem. Dit is nie rasis of rassisties om jou kultuur en gemeenskap te beskerm nie, dit is menslike natuur soos by ander groepe ook geld. Die vraag is of daar genoeg wilskrag en leierskap is om dit te realiseer. Nou, dit is my baie interessant, dat mevrou Grok dink, die vraag is of daar genoeg wilskrag en leierskap is om dit te laat realiseer. En dan die demografiese kwessie weeg ook swaar in albei hierdie ontledings wat ons hier gekry het. En onthou, dis gegrond op, dis 'n soort van 'n opsomming van 'n klomp kennis wat daar buite op die internet beskikbaar is. Jy weet al die akademiese artikels, die koerantberigte, die online nuus en wat ook al. En dis die gevolgtrekking waartoe hierdie twee masjiene gekom het. Hierdie twee KI's. Dat dit gaan oor demografie, hoe dat ons besig is om demografies te kwyn, niet soos die hele westerse wêreld, Italië, Duitsland, selfs die blankes van Amerika is besig om stadig maar seker weg te kwyn. Dus, dit is 'n groot probleem wat ons moet oplos, en ek het selfs daaraan gedink om, miskien moet ons oor 'n week op hierdie kanaal 'n paar mense kry wat nou kundig is op hulle gebiede. Jy weet, sê nou maar Dawie Rood, hy is 'n ekonoom. Maar wat kan hy ons vertel, hoe kan ons bevolking laat groei? Watter faktore, ekonomiese faktore sal veroorsaak dat ons bevolking groei? En dan kan ons miskien dalk met een of ander, jy weet, mediese of persoon of 'n bioloog of iemand, jy weet, iemand wat bevolkingsgroei verstaan en ook alles wat daartoe nodig is en ook hoe die tegnologie besig is om te ontwikkel wat geboortes betref en swangerskappe en al sulke tipe goed. En
Ja, en daar mag dalk ander faktore ook by betrokke wees. Jy weet, hoe is dit, in watter mate beïnvloed ons kulturele samesyn en ons selfidentiteit ons begeerte om wel kinders te hê, om 'n volgende geslag in die wêreld te bring. Want ek dink deel van die probleem waarmee ons sit is dat daar soveel pessimisme is oor die toekoms. Onder hierdie vreemde soort quasi-marxistiese bewind, dat baie mense dink harder daaraan om te emigreer, as wat hulle daaraan dink om kinders in die wêreld te bring. Maar terselfdertyd dan dink ek hierdie gedagte dat dat alles begin by ons kultureel geestelike lewe, soos Diederik dit noem. As ons 'n groot kultuur het, dink ek sal die groot volk regstreeks daaruit volg. En ek dink iewers in die toekoms sal ons ook weer eens immigrante uit Noord-Europa moet kry, uit Nederland, Vlaanderen, Duitsland, Skandinawië, jy weet, mense wat in die verlede maklik by ons geïntegreer het en ook ons taal aangeneem het. Daar's soveel mense, veral na die Tweede Wêreldoorlog, wat na Suid-Afrika toe gekom het en hulle het amper beter Afrikaners geword as, jy weet, Afrikaners van hier, wat nou geslagte, wie se stamboom geslagte teruggevoer word. Hulle het so volledig by ons ingeskakel en sulke wonderlike bydraes baie van hulle gelewer, dat ek dink dieselfde ding kan weer gebeur. Maar ons moet daardie faktor, die demografiese faktor, soos wat sowel Grok en Claude hier vir ons uitspel, ons moet dit in gedagte hou, maar terselfdertyd ook bou aan hierdie groot kultuur, en dit is ook waar kunsmatige intelligensie ons gaan help om ons kultuur verder uit te bou. Want nie net gaan dit meer toeganklik wees vir mense reg oor die aardbol nie, wat dit sal kan maklik vertaal of daarna luister en kan verstaan, al is dit in Afrikaans, maar ons gaan ook veel meer produktief raak, in die sin dat ons gaan veel meer boeke en films en wat ook al produseer, wat ons kultuur soveel groter gaan maak. Want ek voorsien dat ons binne die volgende paar jaar sy 'n situasie kan weer hê waar jy 'n Afrikaanse film wil maak, sal jy nie meer akteurs nodig hê of jy weet stel of kameras of wat ook al nie. Jy sal die ding eenvoudig net voor jou rekenaar kan skep deur eenvoudig net 'n soort van flardes dialoog en 'n verhaal en 'n voor te stel aan die kunsmatige intelligensie, en dan gaan hierdie KI die film vir jou skep, en mense sal daarna kan kyk, en dit, jy weet, daar gaan 'n absolute kreatiewe ontploffing plaasvind, reg oor die wêreld, maar ook veral in Afrikaans, want Afrikaans is een van die tale op die internet wat deur Google en Facebook en almal erken word, al word ons nie deur die Suid-Afrikaanse regering erken nie, of deur die groot maatskappye in Suid-Afrika nie, hulle erken nie Afrikaans nie, maar die groot tegnologiemaatskappye erken ons, en Afrikaans is 'n internettaal, en dit gaan deel wees van hierdie hele kunsmatige intelligensie omwenteling, wat gaan plaasvind en eintlik reeds besig is om plaas te vind. Ons staar eintlik 'n wonderlike toekoms in die gesig, ongeag die politieke omstandighede in Suid-Afrika, en hoe meer ons autonoom groei, en ons eie kultuur uitbou, en 'n soort van 'n eie rigting inslaan, weg van die soort quasi-Britse koloniale of postkoloniale of wat mense dit ook al wil noem, kultuur van hierdie sogenaamd nuwe Suid-Afrika. Hoe beter vir ons, en hoe beter gaan ons ontwikkel, en hoe meer suksesvol gaan ons wees, en hoe groter gaan die Afrikaner volk in die toekoms wees. Nou, op daardie noot
As jy tot hier gekyk het, moenie vergeet om op die kanaal in te teken nie en ondersteun gerus ons boeke en ons hoop ons gaan hierdie jaar nog 'n hele paar ander boeke die lig laat sien en dan volgende keer maak ons weer so. Totsiens.